Goeiedag en welkom by ons oordenkings. Ek is Marius Milan, die gemeentepredikant van Valdriehoek Lewenssentrum en dankie dat jy ingeskakel het. Nou as jy gister onthou het ons gesels rondom hierdie gehoorsaamheid aan God, gehoorsaamheid wat my en jou vat na 'n plek toe waar ons die waarheid kan erken vir onsself. En vandag ons bietjie aangaan hieroor, 'n bietjie meer hieroor gesels, maar dalk miskien die volgende stap toe gaan. Ons het gesê is nodig vir my en vir jou om 'n spieël op te tel en eerlik te raak met onsself. Nou vandag se oordeenking is 'n baie moeilike vraag wat ek en jy nodig het om te vra vir onsself. 'N vraag wat my en jou kan lei na 'n plek toe waar ons Jesus kan herken en leer ken vir wie en wat hy eintlik regtig is. So kom ons lees die skrifgedeelte saam in Lukas 11 vanaf vers 27 af tot 28 en hy sê dit so. En terwyl hy het spreek, het 'n vrou uit die skare haar stem verhef en vir hom gesê: "Salig is die skoot wat u gedra het en die borste wat u gesoog het." En hy sê: "Ja, maar salig is hulle wat die woord van God hoor en dit bewaar." Hoe sien jy Jesus? Sien baie van ons sien Jesus as die celebrity, as die persoon wat ek en jy ken en mee kan assosieer wat vir ons klomp voordele kan bring. Miskien dalk iets soos 'n ryk vriend, nê? Dit is baie lekker om by 'n ryk vriend te gaan kuier en as jy instap is al baie kos en daar's kaviaar en daar's lekker groot dik filletsteak. Ek meen, wie wil nie so 'n vriend hê nie? It's amazing om jouself te assosieer met mense wat vir jou 'n voordeel kan inhou. Probleem is baie keer het ek en jy so tipe verhouding met Jesus. Baie keer wil ek en jy Jesus net ken wanneer dinge moeilik gaan, wanneer dinge swaar gaan. Baie keer wil ons op die punt wees was as dinge nie uitwerk soos ons graag wil hê dit moet uitwerk nie, dan wil ons baie vinnig na God toe gaan. Sê Here, maar hoekom het U dit toegelaat? Of Here, gryp in. Kom ons maak 'n gebedskring en maak seker die dinge verander. Maar God wil jou ken. Hy wil persoonlike verhouding staan met jou. En die manier hoe ek en jy God kan leer ken, die manier hoe ons Jesus kan skuif van 'n celebrity God af, van hierdie goeie vriend wat ons baie voordele kan gee, hierdie ryk vriend wat vir ons klomp deure kan oopmaak, is om tyd in sy woord te spandeer. Om tyd soos Jesus hier in sy eie woorde sê, om God se woord te hoor en dit aan te hoor en 'n deel van my en van jou lewe te maak. In daai prosesse begin ons lewens te verander. In daai prosesse ontmoet ons die ware opgestaande Jesus. So in hierdie week wil jy nie gaan en die ware opgestaande Jesus gaan soek in die woord nie. Kom ons beweeg weg van 'n goeie vriend wat dalk vir ons baie voordele kan inhou, 'n ryk vriend wat vir ons deure kan oopmaak nie. En kom ons kom by 'n ware God wat ons lewens kan verander, wat my en jou liefhet met alles in hom. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die voorreg dat U ons vriend wil wees, dat U ons persoonlik wil ken. En Here, help ons om U net te wil ken, net vir voordele, of dat as dinge moeilik gaan, dat ons iemand het om op te kan roep, Here. U wil deel wees van elke facet en elke area van ons lewens. En Here, my gebed is, help ons in hierdie week om tyd in U woord te spandeer, en deur tyd in U woord te spandeer, dat ons U sal leer ken vir wie en wat U is, Here. Dat ons die ware opgestaande Jesus sal herken. Die Jesus wat my so lief het, wat hy nie bereid is om my te los, soos wat ek is nie. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Gaan ontdek jou vriend, gaan ontdek die ware Jesus in die skrif. Sien jou môre.